Het jy al voor uitdagings gekom in jou lewe en jy sien geen uitkoms vir hierdie uitdagings nie? Want jy kan jouself net nie indink hoe hierdie dinge wat hier voor jou staan uitgesorteer kan word nie. Want jy sien soms saai ons God op teenoor ons uitdagings. Ons strek God af tot op 'n menslike vlak en dink dat hy dit nie vir ons sal kan uitsorteer of ons sal kan help teen hierdie dinge wat hier voor ons staan waartoe ons moet werk nie. Want ons wil God uitpleis met 'n menslike ingesteldheid, met 'n menslike brein wat nie die grootheid van God kan snap nie. En as gevolg van dit, vertrou ons om nie, om ons te help, om hierdie uitdagings uit te sorteer nie. Maar Jesus antwoord eendag die disippels in 'n gesprek, en hy sê vir hulle in Markus 10 vers 27, en in die gesprek het dit gegaan oor of mense wat welgesteld is gered kan word. Maar Jesus antwoord hulle met hierdie volgende antwoord wat geld ook in hierdie gesprek vandag, wat ons laat dink oor hoe ons aan God moet dink. En hy sê vir hulle Markus 10 vers 27, Jesus het hulle aangekyk en gesê, menslik gesproke is dit onmoontlik, maar toch nie by God nie. Alles is by God moontlik. En dit is iets wat ek en jy in ons klein wêreldjie, in ons klein gedagtegang moet snap, dat alles by God moontlik is. Maar die ding is, kan ons hierdie gedagte een kant toe skuif en sien dat alles by God moontlik is. Dat ons hom nie moet opsaais tot op 'n menslike vlak of tot 'n menslike vermoë nie, maar dat ons hom moet sien as die almagtige God wat alles kan doen. Ja, selfs in jou situasie, dat daar uitkoms is, en dat hy ons daartoe sal dra of red, of begelei. En ek wil vandag vir jou aanmoedig, jy wat daar sit, moedeloos, by God, is alles moontlik. Jy moet hom net vertrou. God bless.